Ons skryf desimale getalle as desimale breuke. Nou, eerstens gaan kyk ons na die plekwoordes agter my komma. So ek het 0,2, daar's net een plekwoorde en dit is tiendes. So daai is net 2 op 10 of 2 tiendes. Volgende een, ek het nie tiendes nie, maar honderdstes. So my noemer is 100, wat beteken my komma moet 2 plekwoordes opskuif. So ek het 45 honderdstes of 45 op 100. Laaste enetjie, nie tiendes nie, nie honderdstes nie, maar duisendstes. En ek het 536 op 1000. En dan moet jy net onthou, daar staan 1,536. So ek moet my 1 daarvoor aan skryf. So hierdie is 'n gemengde getal. So dis 1 en 536 op 1000.